Right, Lamb Champs 2026, die 25ste Julie is ons daar by Harlequins. Ek praat hier met Willie vandag, hy is hier tussen Ventersdorp en Potchefstroom, SA Vleis Merino. Okay, hoekom is daai nou die een waar jy moet kyk? Hy stoet eintlik met die goeder, so hy vat nou sy trofeeskaap aan die kant toe. Kom ons luister 'n bietjie, hoekom hierdie ras en hoe loop die boerdery? Check 'n bietjie. Willie, hoe lyk dit? Jobie, baie welkom hier by ons. Dankie baie. Jy sê ons gaan amper spit eet, né? Ja, nee, definitief, ek sien baie uit daarna. Sê gou vir my, jy was laas jaar met jam onder die top 10 gekom. Ek het Ja. 9 om deurgetrek. Dis hy. Jy's al in single digits gewees, né? Ja, nee, dis waar. Vertel my gou eerste ding, SA Vleis Merino. Is ek reg as ek hom so kap? Dis hy. Nee, verduidelik my eers hoekom spesifiek die skaap. Jobie is eintlik baie maklik. Dis 'n ras, dit is 'n dubbeldoel ras wat aangepas is in Suid-Afrika. Ja. Dis 'n ras wat nie net in die Wes-Transvaal aard nie, maar in die Karoo, in die Kaap, daar's baie manne wat met groot sukses daar's. En dan vleiskwaliteit is vir die boer op die plaas geld in die sak. Ja. Dis vir ons waar dit gaan, ek stoet net. Dis vir my baie belangrik om kwaliteit ram in die mark te sit waar ons meer boere kan geld maak uit. Ons het 'n wolkomponent wat ons nie kan weggooi nie, Ja. wat die mark soek ook. So jy het 'n regte dubbeldoel ras hier op die einde van die dag. Hy maak nie net 'n korrek. lekker choppie nie. Glad nie. En dan daar's geen voerkraal wat ons lammers nie wil hê nie. Hulle beklei liewer vir ons lammers, hulle groei goed, kwaliteit vleis en dan ons kan 'n swaarder karkas in 'n voerkraal sit wat nie so vinnig vet aan sit nie. En ons weet almal 'n swaarder karkas maak goeie geldjie in die sak vir die boer. So dis nie noodwendig vet nie, maar hy sit lekker vinnig Hy vleis aan. Jou dis voeromset op hom is goed. Dis baie goed. Ons het al baie proewe gedoen en ons steek af teen geen ander ras nie. Nou net gou vinnig op die Lamb Champs ding, né? Jy's nou laas jaar deur die ding, maar wat dink jy beteken dit vir die hele skaapbedryf as geheel? Wat was jou ervaring onder die boere, die ouens wat deelgeneem het en so voort? Dit baie positief. Ek dink ons as boere, ons farmers, ons farm net. Ons vergeet die stedeling. Ons vergeet ons eindproduk waartoe hulle gaan partykeer en om daai ouens ook blootstelling te gee met ons skaaprasse want dis regtig fenomenaal om te sien die opkoms by Lamb Champs en die positiwiteit wat daar is tussen almal. Tussen die deelnemers en asook die mense wat die dag kan bywoon. Nou okay, ek meen vir jou nou as stoetboer, né? Want kyk, kommersiële boere is dit nou maklik. Ek kry toegang tot 'n mark, tot daai tipe van goed, maar vir jou as stoetboer, hoekom doen jy dit? Want dit is nie asof jy nou hierdie skape gaan slag en gaan verkoop nie. Hoekom is dit vir jou belangrik? Jobie, genetika is fenomenaal. Dis vir my lekker om te teel, om te sien met 'n eindproduk. En dan ek sien nie altyd die produk op die bord nie, maar my kliënte wat weer by ons ramme koop, Ja. sien ons hier's daar ons produce die kruismarke, ons ras kan kruis met die rasse daar buitekant, wolrasse, vleisrasse, alles. En ons doen baie goed met die SA Vleis Merino's in die mark. En dan om sommer daaraan aan te sluit, ons het lekker, ons genootskap het lekker veilings wat ons aanbied. Ja. Want ek wil nou vir jou vra, hoe Yes. as ek stel nou belang, jy het nou 'n single digit skaap gehad daarso op Lamb Champs, maar Ja. ek dink uit 'n kommersiële oogpunt uit, dis iets wat ek in my kudde of 'n ding wil inbring. So hoe maak ek dan nou, jy sê julle die genootskap het veilings? Yes. Ja, ons het drie genootskapveilings wat al ons teelers maar ondersteun. Ja. Waarvan ons nasionale veiling is, ons begin op Bloemfontein. Dis ons 70ste veiling die jaar op Bloemfontein wat ons as genootskap baie trots daarop is. En dan het ons asook 'n veiling op Frankfurt en dan by Bona wat dan die landse teelers bymekaar kom en dan die beste van die room. Nou wanneer is dit? Aanbied. Ons veilings is almal so van begin Augustus. Ja. Die eerste is dan nou in Bloemfontein, die eerste Woensdag as ek reg is van Augustus maand en van daar af dan skop ons hulle so af. Is dat dan elke week basically? Dis reg. So dan hou julle aan basically 'n roadshow. Dis ja. Gaan wille weke wees. As teelers is dit ook vir ons baie lekker
om dan weer almal bymekaar te kom en dan kyk wat en dan die room kom staan toe. Ons as teelers koop ook dan onder mekaar, maar ons teikenmark is ons belangrike mark. Is ons kommersiële manne wat die ramme by ons koop en dan met dit gaan vorentoe vat. Ek het sopas iets besef wat ek nie geweet het voor die tyd van Lamb Champs nie, nee. Dit kom penny drop. Ons almal agter ons kom ook in die kraal, Ja. nee. Nommer 1 laat jy gaan na Willem Maand hê want dis eers Lamb Champs en dan julle veilings. Dis reg, Nee, ja, maar dis reg. buiten dit. Wat beteken die ander flip side vir jou om want skielik is jy by 'n plek waar daar noem dit 100 of 150 kommersiële boere, meerendeel kommersiële Dis boere reg, is ja. waar jy mee kan gesels oor kruisdeling met hulle verskillende rasse Ja. en wat doen dit vir jou om die mark weer vir jou oop te maak? Joepie, ja, dit is regtig so. Ek dink ons het 'n ras wat kan aanklank by iemand, by enige tipe ou. Ja, Enige tipe wêreld ook. Ek weet ons ras is 'n balketer, maar hy's nie 'n vinetjie eter nie. Soos hy wat ek bedoel daarmee is, hy hoef nie spesiaal gehanteer te word nie. Ons jy het maar 'n gemengde boerdery met mieliereste en so. So ons skape ja in die veld. Ons hoef hulle nie spesiaal lekkies en goedjies te in die droogtes of so. Hulle is balketers, maar hulle eet wat jy hulle gee. Dis nie sakte skaap nie. so jy hoef nou nie te worry, luister ek moet nou vir jou spesifieke ranswinkie of whatever aan mekaar glad nie. Ek dink regtig ons het nie 'n skaap wat moeilik boer nie. Is sommer net 'n lekker skaap wat kan groei. Ons weet dit. Right, so, is Vleis Merino. Gaan kyk uit vir hom by Lamb Champs, net die 25ste Julie 2026. Gaan proe 'n bietjie daarso. En as jy Lamb Champs toe gaan met jou skape, gaan draai 'n bietjie daarby, maar hoor jy 'n bietjie hoe werk 'n kruisteel besigheid met 'n Vleis Merino. Kyk hy mooi ramme daar agter, nê. Nee. En soos hy sê, hulle eet enigiets behalwe mamait. Nie daai nie. O nee, dis ek. Luister die linkie bo of hier onder en dan chat jy met hulle. Tot volgende keer. Groete.